Hallo allemaal, we gaan goed met jullie. Vandaag wil ik met jullie gesels oor vergewe en vergeet. Vergewe en vergeet is iets wat baie van ons dowes ook met mekaar sê. Ja, vergewe jou, maar vergeet staan. Wat beteken dit? Ons lees in die Bybel, so sien. Matteus 6 vers 12 tot 13 sê, en vergewe ons alles wat ons verkeerd doen teen u. Okay. Vers 14 sê, maar wanneer ander mense verkeerd doen teen julle, dan moet julle hulle ook vergewe, soos die Vader julle vergewe het. Vergewe is baie belangrik. Maar vergeet is deel van ons lewe, want dit is iets wat gebeur het in ons lewe. Soms ons denk, ons wonder, dan ons sê, ja, maar dit was baie, baie sleg. Ja, ek weet, soms baie sleg. Maar ek moet, dit, maak my lewe. Help niks. Is daar, maar dink oor daai wat gebeur het, oor ons moenie. Ons vir God vraag, help ons. Ek ignoreer dit. Is daar, maar ek ignoreer dit. Ga aan met jou lewe. Soos Paulus, wat sê, in Filippense 3 vers 14, wat sê, vriende, ek dink nie, ek het alles klaar gekry nie. Maar een ding is vir my baie belangrik. Ek vergeet al die dinge wat daarby is. Ek dink net aan die dinge wat nog sal gebeur. Ek is soos iemand wat die Jesus uitloop, om een pers te wen. Die pers is om in die hemel te kom, want God het my gekies. Ek behoort aan Christus Jesus. Ja, jy behoort aan Jesus Christus. Daarom ons moet uitloop, vergeet van die dinge voorbij is. En toe en toe, ons leven elke dag het, uitdag, probleem, het, ja. Maar as ek, probleem, toe en toe nu, so jy moet besluit, wanneer ons leef, Filippense 3 vers 14, dan weet ons, my blinde. Ook ander wat sê, Efesiërs 4 vers 31 tot 32 sê, wat moet ander mense nie haat nie, en net slecht dinge onthou wat hulle gedoen het nie. Julle moet nie kwaad word vir mense, of straf, of skeie, of hulle dinge sê nie. Julle moet niks doen wat sleg is nie. Moet vriendelik wees met mekaar. Julle moet jammer wees vir mekaar, en mekaar help. Christus het gestuid, en God het julle vergewe. Daarom moet julle mekaar ook so vergewe. God sê, ons moet mekaar vergewe. Weet, jou lewe, miskien oor dit, maar moenie jou mag so lewe, dit. As ek probleem, dit lewe voortdoe, vergewe, en vergeet. En dit is nie belangrijk nie. Kan uit dit leer, ja, kan leer, maar dit, oor dit, meneer, vergeet daarvan, ek genoeg dit, gaan voor en toe, volg vir Jesus, want hy is lief vir jou. Mag die jou sien, lekker dag hebben, tot ziens.